Good day, guys. Welcome back to our channel, Talk with Us. Today we're going to ask Lasan George a few questions. Last video, you guys he asked me some questions, and you guys knew about me, know some stuff about me. So we are going to ask him a few questions, and so that you guys know him better than you guys know him. So you come here as the question. First question is, this is a hard question now. No? The first question is a hard question. So, what is your story and what inspired you to do what you do? Damn, that's literally a beautiful and hard question though. So, what you basically asked me is what is my story? Yes. Okay, so I'ma break that question down into separate parts. So basically my story is that all my life I feel like I've been misjudged for the person who I am. Like people look at me without getting to know me and just throw shades in judgmental people. Like ek verstaan die mense nie. Like ek is 'n mens soos jy. Maar meeste van die tyd word ek getreed soos iemand wat van 'n ander planeet af is. Like op die ouende van die dag het ons almal een ding in gemeen. Ons wil dit maar net maak in die lewe en ons ouers trots maak. So basies my story is this. I'm just a kid that has been misunderstood my whole life. Like nobody actually accepted me for the person who I am. Like, and if I do something good, they will still paint me as the villain in the story. So what you're saying, sorry. What you're saying that people don't see, mense sien nie die waarde wat jy het en wat jy doen nie. Ek dink ook so. Like, en hulle sien nie die waarde wat ek skep nie. Soos ek is iemand wat maak asof ek verbeter as almal is nie. Okay. Maar mense dink hulle assume dat ek wil beter wees as die persoon. Okay. Maar op die meantime is ek maar nie besig om my ding te doen. Verstaan jy? Kyk, dis my quote, no. Jy hoef my te like him, maar jy kan at least my acknowledge for wie ek is. Oh, that's a beauty one. Verstaan jy? Yes, that's a beauty. En like sorry, die ander een was what inspired me. Ek sal so sê, wat vir my ge-inspired is om te doen wat ek nou doen. Ek is mos 'n rapper, soos min van die mense weet maar meer van hulle weet toe. Is basies maar net my ma, om dit so te sê. Maar Rede kom ek so sê is omdat my hele lewe was sy haar van my. Verstaan jy? Like ek kan nie even nou soos 'n bed praat om my pa moes nou nie, maar hy was nie eintlik in die mix nie. Om het so te sê. So my ma het letterlik my pa rol en my ma rol gespeel. okay. Dis hoekom gee ek my Grammys vir haar. En sy is ook die enigste rede hoekom ek musiek maak. Alhoewel sy glo in my visie in, maar ek moet net vir haar verkeerd bewys dat ek dit in die rigting kan loop en sukses behaal haar in. Alhoewel dat langer vat, ga ek nie opgee haar op nie. Net om vir haar trots te maak. En my rede is om 'n smile op haar gezicht te sien en net om te work. Dat sy is trots op my. Hy is my inspirasie om wakker te raak en om haar gezicht te sien. Ons het ons ups en downs, maar dit beteken dat ek nie lief vir haar is. Want ek is lief vir haar. Dit is my ma. Ek kom van haar af. Like, hoe meen jy nou? Verstaan? Okay. Second question. Ek weet jy nou 'n bietjie emotional raak, verstaan jy? Maar die ding se naam is die, mense sien nou wie jy regtig is, verstaan jy? En op hierdie podcast, wat ek en jy nou begin het, gaan mense meestal vir ons sien wie ons regtig is, verstaan jy? Mense judge jou gou, is gou om te judge, maar jy weet nie wie die persoon regtig is, verstaan jy? So, my second question for you is, what has been your biggest challenge you have ever faced it, and how did you overcome it? What is your biggest challenge? What is your biggest channel? What is your biggest challenge you have ever faced it? And how did you overcome it? Okay, but like in some specific wees. A challenge kan 'n obstacle ook wees. So wat is dit nog reg? Challenge, obstacle is the same thing. What is your biggest obstacle? What is your biggest challenge that you've ever faced it? And how did you overcome it? Daai is die vraag. So as jy vraag. Yup. Ja, so baie my bro. Okay, nou kyk jy kry sekere vlakke, no? Jy kry 3 stages soos ek het stel. Nommer 1, jy kry easy, jy kry medium en dan kry jy extreme difficult. Kyk nie, so wat 'n een soek jy? Ons gaan nou na die extreme level toe, verstaan jy? Extreme level. Extreme, like sy sien die brug
Maar als je een voet oor gaan, dan moet je proberen om oor te gaan, maar ze weet je hoe niet. Dus daar is nou basis al extreem in die rivier, op stier. Oh, yeah? So, explain to me what's the biggest challenge you've ever faced it and how did you overcome it? Yeah, I don't even know where to start, but I'm just go off top though. Like, I would say, no, the most challenging obstacle I had to go through and overcome, no, was basically my matric year. There's a reason why I'm saying that. Doesn't make sense, but make it make sense. But had het zo stellen, man. Ik zou zeggen, het was mijn matriekjaar. No? Ik zal januari maand tot deze 12 maanden, 365 dagen, schrikkeljaar ingesluit. Ik weet het, maar ja. Zal ik zeggen, no, het was matriek. Ik heb verwacht dat het gaat makkelijk was. Ik praat nu volgens boeken, onderwijzers, tatsies, of die ILO of hij goed. Ik praat nu volgens mij als persoon. Like op hij fase het ik ook die dingen gegaan met huis ingesluit. Huisproblemen like hij was baie keren, no, dat ik school toe gegaan het, ja, vraag allemaal van mij kom ik ingeblij het bij de huis moest nou. Zie dat ik verkouden was of zo niet, maar ik wil een mental breakdown zien, maar ik heb maar niet te veel op mijn gedachten gehad, wat niemand kon verstaan nie. Like ik heb niemand gehad om samen te praten. Op een tijd was hij ook bij de huis. Ons al bij elkaar geweest. Maar hij die ook zich van voor me, even op mij. Maar ja, zo mijn bro. Mijn grootste obstakel is, ik heb die 4 loop. Maar ik ben nog steeds aan die andere kant uitgekomen. Maar niet met de schone harken niet. Ik heb door battles gegaan. Ja. Volgens struggles, house circumstances, vrienden wat ik heb verloren langs die pad. Ja. Klomp dingen mijn bro. En ik heb mezelf gezegd, like, waarom moet ik opgaan? Op het einde van de dag bepaalde mensen opinions niet wie ik redder is. De enige bro wat voor mij kan zeggen wat ik wil bereiken, wat ik kan raken, is ik alleen. Ik bepaal mijn eigen toekomst. Ja, sir. Als ik doodgaan, alleen dus jouw decisions. Yo, guys. Ja. Ik wil nog horen. Als je doodgaan, dan lijkt het je decision. Zo kies wat ze gaan maken. Ze gaan maken. Op het einde van de dag is het zij in je oude zelf om een beter zelf te onweer. Nee, guys. S'avonds. Hij, me gusta. Luister over mij nog mooi. Hij is een goeie ding. Kijk, nice story bij. Ik heb nog niet een bachelor gekregen. Like, ik heb een national certificate daarom gekregen. Dus daarom beter als niks. Die dankje naam is die man. Die dankje naam is die op een ernstige nummer. Zij zei dat zij het zelf gekomen tot waar ze nou is. Ja. Jouw obstacle, als je met ogen gaan, het was graad 12. Maar niet graad 12, jouw leven tijdens die graad 12 jaar. Verstaan ze? Zij zou zeggen, zij het mensen lijken like vrienden verloren, wat misschien veel in het verkeerde richting kan gedrijven. Verstaan je? Dat is ook als het belangrijk om jezelf eerst te zetten als een vrienden of iemand anders voor jou te zetten. Verstaan ze? Focus op jezelf. Zodat je kan zien, als ik op mezelf focus, mensen kan zien, ik focus op mezelf, hulle kan zien en dan gaat hij respect tonen wat zij nodig heeft in jou. Verstaan ze? Dus de andere boven mij gezegd, een van die famous dudes op TikTok, ga je nog name droppen, maar ik heb hem al mee. Als beter als hij vriendelijk is. Zodat in wijs dat daar is een certain way, in een certain plek om respect te tonen. Verstaan ze? Basically, ja. Dat is ook om, moet je jezelf onder je voet zetten en onder je voet stikt om achter mensen aan te gaan. Je moet jezelf aan volgens wat mensen zeggen. Zij blij uniek. Net zij wat zij is. So, dat is die tweede question. Die derde question is, what's one lesson? My third question is, what is one lesson you wish you had learned early in life? Ik zit in baie van mijn songs, maar ik zit in één song waar ik baie openbaar is oor wie ik redder is. Als een klomp lessen wat ik van mensen heb geleerd, maar ik heb het nog nooit koop toegevat. Het gaat hier in, het gaat hier uit. Maar, mijn lesje wat ik graag wens ik het geleerd, is een wat mijn ma mij altijd zei, hoe spaarzaam om met geld te werken. En nou, no, ze krijgt die generation. Ze krijgt oud school, dan krijgt ze nieuwe school. Oud school, no? En nou, een 10 cent was een 100 rand, way big. Ze kan alles gekopen met item. Maar zoals jaren aangegaan het, tijd ook aangekomen, moest nou, om het zo te zeggen. Ouderdom uitgesleept.
Nou, R100, kan je letterlijk net 2 pakje eentjes koop in een fusion sap drinken of hoe zit zij? Hij is al wat ze nou kan koop. Dat is gewoon zeker. Ons, nou disrespect on the youth generation, maar ons denk je aan wat is volgende of ons denk je aan die nagevolgende. En dan, zij als kind weet wat is jouw omstandigheden, om het zo te zeggen. Dus maak een voorbeeld, zij krijgen nu dadelijk R100 bij jou ouder. Zij denken nog niet aan wat ze gaan koop. Maar dadelijk is aan je brood in je huisje niet. En dat kost spijt altijd laatste. Of later. Moest nou die dag. Hij is iemand wat ik nog geleerd heb. Is allemaal dingen niet aan begeertes. Maar als denk je aan die behoeftes volgens jouw huisomstandigheden niet. Okay. Verstaan ze? Hij R100 nou. En ik ben dadelijk voor een app opgegaan. Like een tartarand. Nee, Liam. Daar kwam het tonen eraan uit, daar komt er weer blikjes switch en daar komt er zeker net steeklekkers, want ze gaan laten. Ja, maar die krijg ik punt ook. Om het spaarzamer werk met geld. Hij is iemand wat ik wens. Dat ik nog tot vandaag toe moet gaan leren, jong, maar ik doe het nog steeds, jong, ik die hoekom. Oké. Zij zei spaarzamer. Spaarzamer. Met geld te werk. Oké, ik kom je volgende vraag. Which have been a big ask as about who has the biggest influence on your journey and why? Are we talking about streamers, TikTokers? Any. Can it be, okay, you're the question, you're the person that asks questions. Should it be someone that's a celebrity or can I give more than 3 suggestions? You can give more. Or how many do you want? Or how many can I say? Give two. 2. Okay. This is what I came up with, but let me highlight it for a second. 2 influences is basically my mother and an artist that I listened to since I was literally a seed, basically a toddler, a baby, was Lil TJ. Because besides the violence. Wait. So jij nog zei Lil TJ. Was Lil TJ populariteit zijn not tot low is. Als je dan. Kijk je, zij moeten me verstaan op die ding. Ik bedoel het ironisch. Oké. Je know zo'n baba niet, maar ik meen, ik heb toen maar niet Zara geluisterd. Niet Zara, destijds. Oké. Zie je, je bij IALF. Ja. Die ouderdom IALF. Wel, ja. Hoe laat zijn nog? Zij zei mij. Lil TJ Lil TJ is in jouw leven al voor 10 jaar. Wij zijn dat shit. Zij nu niet. Daar leer ik jou. Daar praat ik je waarheid. Wie weet. Okay, I wasn't honest about that one, but like as I've said, my mother and Lil TJ, I wouldn't say I was about 11, but I would say I was literally like 14 or 15 at the time. Okay. But kom ik zeggen zo, no? Hij heeft aan release songs gedropt. Ik heb nog hem gekend. Ik heb die achtergrond of een goede idee gehad wie hij redder is. En nou, zoals jaren aangaan, hij heeft voor ons beginnen muziek maken. Maak bijvoorbeeld Sex Sounds, FN, zijn populaire songs moest no. Ik heb heel goed geluisterd. Maar toen ik jaren doorproot, weet ik nee, ik is een beetje, en nou zeg, aardig. En ik deze stoere gevolg vanaf het begin af. Okay. Toen ga ik er dieper in, vind ik me nog uit, niet eens voor een stoken wijze, vind ik ze uit zijn naam in alle routers. Maar, nou zijn die violence en die ganske er goed uitgesluit. Volgens zijn leven, maar zijn leven is basis similar naar mij toe zal ik zeggen. Volgens zijn struggles, hij heeft een paar goed geraakt. Ze maken niet voor mij alleen goed gemaakt om het zo te zeggen. Basis eigen gedeelte. En hij slaat met diep. En die muziek wat hij nou maakt, ik luister aan man jaren op een daily basis om het zo te zeggen. Zal ik zeggen. En mijn ma, kan je maar een anti vergeten jongen. Ken ze anti? Ja. Maar nee. Hij is mijn rolmodel, jong. Mijn rolmodel tot later. Ik kan me niet meer wat zeggen. Ik schuld hij anti alles, jong. Een biljonair zal eens opmaken van hoe zij van mij goed gemaakt heeft. En nou, maar was haar. Tot nou toe. Verstaan ze? En nou, mooie boodschap voor dat nou. En die, moest nou niet of die fans wat was dobbel, moest nou niet maar op zijn
'n paai wat vir hulle groot maak. Ek wil net vir jou sê, net om te sê hulle is weg beteken dit nie, hulle is meer by julle nie. En nou, julle dra nog steeds jou male of julle loved ones in julle harten. En dat is wat saak maak. En die sukses wat julle nou doen, of wat julle nou op die oomblik doen, alhoewel julle skool gaan of wat julle nou doen, julle ouers is hustle. Hulle kyk vir julle, hulle support vir julle, maar ze moet opgroeien, moet opgee nie. Hulle sal vir ewig af julle bly. Dat is my eerlijke opinie, jong. Ja, so één, moet nooit julle ouers voor granted vat, hè. En nou, hoe kort die leven nou weer buiten is, waardeer dit wat ze het. Van haar soos ander mense wat het erger het as ons. Fourth last question for today. What is a misconception people have about you or your work? As an artist now, I feel like a lot of people has a little bit of trouble listening to my music or what I'm actually saying in a sentence, put like that though. Voorbeeld, no? As ek 'n song maak, dan maak ek dit persoonlik net vir myself, maar ook vir ander mense wat basies 'n relatable pyn het of 'n goeie idee van wat regte pyn is. Ek hoop hy maak sin nou. Basies nou om het so te sê. Ek gaan nou vra aan hom, ek wil net dit op die ekere. En dan ek maak die musiek net om myself te please of my eie depressie of om myself te heal. Hy is maar net baar, ek maak musiek om ander mense te genees. Ek hoef nie nou famous te raak of ek hoef nie nou 'n salaris daaruit te kry nie. Maar at least na die dag wanneer ek 6 voet onder die grond gaan sak, weet ek daarom. Ek het daarom 'n boodskap agtergelos en 'n goeie impressie van my gemaak deur my musiek. Onthou ek socialize net so maklik oor waar die ek sou wil gaan. Dit sal ek altyd in my songs nou hoe openbaar ek is. So hy is maar net die enigste manier of een van die maniere om my beter te leer ken deur my musiek. Dit sal my openbaar word. En die misconception, no? Die misconception is ek weet soms in my ja, soos ek gesê het, no? Die misconception is mense vind dit hard om reda my musiek te luister wat ek sou wil sê. So ek gaan nou 'n voorbeeld maak, nou 2 voorbeelde. Maak 'n voorbeeld, ek sê nou I struggle a lot in my house. Kwaai, hy is plain eenvoudig, mense sal hy verstaan. Nou maak ek 'n ander voorbeeld. 24/7 throughout the week empty refrigerator. Som van die mense nou gaan gepuzzeld wees wat ek actually bedoel. Nou moet ek na 'n comment toe gaan wat waar persone vir my bevraagteken. Nie nou 'n negatiewe manier waar hy bevraagteken. Ook nou, wat beteken dit? Of hulle sal 'n lyn neersit met 'n hy emoji met 'n vraagteken mos nou. Dan moet ek in die caption nog gaan verduidelik. Hy eerste ding mos nou 24/7 throughout the week empty refrigerator. As mos nou 'n yskas basis. Hy beteken basis net 24 ure. Heel die week, even met die naweke ingesluit, ons yskas bly leeg, om het so te sê. Verstaan jy? So ek het ook 'n manier van soms moet ek die manier hoe ek my rap gebruik of my lyrics plain opbring vir die mense sodat hulle ook maar van my kan verstaan. Verstaan jy? So hy is die misconception. So hulle ja. Okay, next question. So jy sê nou eintlik voor ek met die question gaan dat mense moet hoor wat sy letterlik sê. Ja. En het like en hoe kyk jy soos jy altyd sê dit as 'n prentjie gebruik. Nou in 'n kop en 'n mindset. Waar wil jy song regtig gaan en waar wil jy lyric gaan of waar wil jy baar gaan. Verstaan jy? So ek dink mense is gou om musiek te luister maar hulle weet nie wat die mense sê nie. En dan dat jy kry twee listeners, mense wat 'n song luister en mense wat dit kop toe vat. Of waarom die derde ene soek 'n persoon wat 'n boodskap daaruit kan uithaal. Okay. Hy drie goed kry. So wat is jou doel eintlik? Wil jy mense met 'n boodskap uit die musiek uithaal wat jy maak of luister na wat jy sê? Ja, is 'n goeie vraag hy nog is. Is 'n goeie vraag. Verstaan jy? Ek wil basies sê nou. Mense moet vir my actually luister. Soos ek dink hy sê jou eerste vraag. Toe ek op my storie gepraat het, toe sê ek mos nou. Hulle moet minder mense misjudge voordat hulle nog nie vir hulle geleer ken dit as 'n persoon nie. Verstaan jy? Maak 'n voorbeeld. Ek trek nog kak aan.
Snij uit. Maak een voorbeeld. Ik trek nou zo'n net plain aan. Maar bijvoorbeeld, ik heb er nou boundaries op aan. Ik heb een kort zienbroek. Kijk. Daar is niet plain, kijk. Zij kan niet voor een winkel onder een voetstuk voor wat hulle kopie. Zij liever dat zij trek soos casual normaal. Sorry, hij is een verkeerde woord hij. Zo, ik trek normaal aan, no? Ik trek normaal aan, ik loop hier door. Kwaai. Als zodra ik bij een groepje loop of mensen, worden daar goed gepraat achter mij af. Oh nou, my sense of hearing is baie on point, is accuraat, om het zo te zeggen. Accuraat, om het zo te zeggen. Zo ja, en die tweede een is, nou krijg je bro wat voluit gedrop is. Er had die winkels noem van, ja nou disrespect dan. Man is heel net gedrop. Nou gaat die mensen meer aandacht voor hom gee. Maar, hulle maak assumptions dan. Die persoon is nog veel beter as my, meer mature. Maar kan dalk immature is en veel erger as my, wat sy nie jou kans gevat om vir my te leer ken as persoon nie. Onthou nou, as 'n voorbeeld, ek kan dalk ryk is. Nou post ek 'n video met geld, nou wil sy vir my anders goed te red. Nee, hy weet nie. Hy weet nie, jong. Verstaan jy my? But yeah, let's go to the second last question. If you could go back and give your younger self a piece of advice, what would it be? What would it be? Hy is 'n goeie vraag, my bro. My jonger self. Wat sal jy vir jou jonger self sê, ou advice? Ek sal vir hy man sê. Ek sal vir hom 3 dinge sê. Eerste ding is sy Sorry man. My eerste ding is dit, ek sal vir hom dit sê. Moet nie verlief raak nie. Want die manier hoe ek praat met myself, moet sy nie verlief raak nie. Want die manier hoe my hartjie op die oomblik is letterlik 'n druppeltjie van hoe dit gebreek is. Kyk jy, as net hy kraak wat sy teken op 'n bladsy nie. Nee, as letterlik so lê jou hart. Sy wat ek is, ek wat sy is en sy wat ja, so. My tweede een is fokus meer op jou skoolwerk. Ek kan sien nou in 'n goeie werk ingesit het. Kyk vir my, unemployed, maar ek het meer was geraak dan. Ek het my brein gedevelop. Wow, pos, wat is was? Wat is was? Het ek was gesê? Ja. Why is was? Dis nee, is wys, sorry. Wys, ja. So dit is wys, ja, wys. Ek is meer wys nou. My brein develop, ja, om het so, ja. Die derde een is basis. Ja, maak goeie besluite. Wat 'n goeie besluite, ja? Wat 'n goeie besluite. Hy is al wat ek vir myself kan sê. Okay, last vir jonger weergawe. Okay, last question. What does your success mean to you? Hier kom hy vra nou in. Did you hear what he said? Wat sê jy vra? What does your success mean to you? What does my success mean to me? Or what does success mean? Nee, wat beteken wat beteken sukses vir my? What does success mean to you? Ek gaan dit so sê. Wat sukses vir my beteken? Nou, my definisie van sukses is nog iemand anders as julle anders dan. Nou, ek sien die wêreld in 'n heel different manier hoe almal dit sien, jong. Maar op hy punt sukses. Sukses is iets wat oornag gebeur. You have to be willing to go through blood, sweat and tears. Yes. Like you can't expect to make a song and then you expect to get 1 million followers in that same day you release the song. You have to be patient enough to see your hard work and talent pay off. Yes. That is what success means to me. Remember, I'm 21. About what? It was about a month ago. I turned 21 though. I'm still unemployed and I'm still grinding, making music. I'm not literally where I want to be, but I'm still working at where I actually want to be.
You know? Okay. Make sense if it don't make sense. And yeah, that's my definition of success. Okay. Basically working, achieving the things you haven't gotten time to do it. Oh. Never stop believing you are not valuable enough to achieve that. Like, and you're gonna have to face a lot of obstacles during your journey. Mm. It's almost like, how can I say this? You in a car, right? Mm-hmm. Sy's in 'n kar. Sy's twee manne. Ek het sy bake voorbeeld. Ek het sy twee man. Mm-hmm. As 'n lykswa, no? 'n lykswa. As 'n lang pad. Mm. Ek het sy alleen 12 uur die oggend. Mm-hmm. Ons ry. Meow. Ja. Die all of a sudden he dood die kar. Die all of a sudden. All of a sudden he dood die kar. Sy vra van my, wat het ek verkeerd gemaak? Maar sy sê een wat die petrol ingegooi voordat ons moes gery het nie. Well, Hier sê ander ding. Ek gaan nou opbreek. Sy's by, no? Sy gee van my skuld, maar ek het vir jou gesê jy moet petrol ingooi, no? Jou sukses, no? Sy moet op niemand rely om vir jou iewers te bring wat sy wil wees. Ooh. Hy is die main prentjie van hy storie. Me gusta. Hy is die main storie, hy. Okay, So guys. jou sukses, sy werk op. Sy kan op niemand rely nie. En ja, Okay, guys. That is Lasan George's story about his life. So, stay tuned. We're going to do a reaction video on some music and such things. Please, verwachtings. wat? Be aware. Be aware. Nou, wat noem ze? Wees bewus. Okay. Wees bewust dat ons een andere video nog gaan drop. En dat gaan alles op TikTok, die snippets gaan alles op TikTok. En die volle video's gaan op YouTube gepost worden. En thank you for watching, guys. See you guys in peace.